Spreuke 18 vers 2 sê die dwaas het geen behae in verstandigheid nie, maar net daarin dat sy hart geopenbaar word. My vriend, dit is maklik vir my en jou om in die rol van die dwaas geplaas te word, veral as ons kyk of reageer op 'n verhouding wat nie uitgewerk het nie. Baie keer gaan ons enigste doel wees om die ander persoon so ver te kry om ons seer te verstaan. En ek en jy sal miskien sê, maar jy hoor nie wat ek sê nie. Jy moet verstaan waar my seer vandaan kom. Jy moet weet hoekom ek opgetree het soos wat ek opgetree het, dan sal jy sien dat ek reg is. As dit die manier is hoe ons praat, dan het ons geen begeerte om te hoor of te verstaan wat die ander persoon se siening is nie. Ek was al baie so dwaas, maar ek en jy het nodig om te luister en te verstaan wanneer ons 'n ander mens se saak aanhoor. As ons geluister het, dan is die volgende woorde vir my en jou om te sê baie, baie belangrik. Ek hoor wat jy sê en ek verstaan en ek is jammer. Nee, ek hoor wat jy sê en jammer dis hoe jy voel nie, maar my vriend, moenie soos die res die roos van vrede offer en dit dan doringkant eerste aangee nie. Abba Vader, Here, baie dankie weer vir u kosbare woord. Here, wil U gee dat ons sal verstaan, dat ons sal luister na ander mense en dat ons hulle stories sal verstaan. Here, en dat ons maklik en vinnig sal kan sê, ons is jammer. Ons hoor wat jy sê en ek is jammer. Dit is hoe jy voel. Dat ons nie net altyd daarop uit is om onsself te vergeld of om onsself te regverdig nie. Dankie vir u liefde en u genade. In Jesus se naam. Amen.